Goeiedag dat jy hierdie week inskakel en luister na Godse woord. En ek wil hê jy moet meer woord in jou kry. Dis baie belangrik. Nou kan ek vir jou 'n goeie voorbeeld wys van hoe God werk. God is iemand wat goed sê en dit wat hy sê, dit begin gebeur. Nou kom Josua, Moses is dood, Josua is daar, God praat met Josua en die eerste ding wat hy sê hierdie wetboek moet die rigsnoer wees van alles wat jy sê. En jy moet onthou dis die hele Bybel, want daai tyd het hulle nog net die wet gehad. Ons het al die profete, ons het die Nuwe Testament, ons het die briewe van Paulus, hulle dit wat Jesus gesê het. So dit moet die rigsnoer wees van alles wat ons sê. Jy sê baie keer dit wat Facebook sê, wat WhatsApp sê, en TikTok sê, en Instagram sê, en wat jou bure sê, en jou werksmense sê. Dit wat jy sê, die Bybel moet die rigsnoer wees. Dit wat sê. Hy sê, oordink dit dag en nag, sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan, dan sal jy slaag in wat jy moet doen, jy sal voorspoedig wees. Jy sal voorspoedig wees. As jy doen dit wat die Here sê. Dis wat hy Josua sê. En ek dink die hartseer is, ons is baie kinders van die Here, ons is leiers, ons is soos Josua wat 'n volk moet lei, jou gesin moet lei, maar jy luister nie na God se woord nie. Luister na God se woord, doen wat God se woord sê. Nou baie interessant, dat Josua later in Josua 10, dan veg hulle, toe hulle teen die Amalekiete veg, nou baie bekende gedeelte, en die volgende oomblik, roep Josua die Here om hulp, en dan sê hy ten hore van Israel, Josua 10 vers 12, ten aanhore van Israel het hy gesê, met ander woorde, mense om jou, hoor dit wat jy sê, hy sê, son, staan stil in Gideon, en maan, staan stil, en dan lees ons, dat hy 'n halwe dag, het hulle al twee stil gestaan. So my mening is, dat daar die dag kon hulle die son dalk sien uit die ooste, en die maan het dalk nog nie gesak nie, hy het al twee gesien, en Josua roep die Here om hulp, en hy spreek die son aan daar. Hy sê, want hulle moet vandag klaar veg, hulle moet hierdie Amalekiete vernietig, hulle moet hulle verslaan, dis wat moet gebeur, en hy spreek die son aan. Nou, ek weet nie wat gebeur het nie, ek weet nie hoe kan dit gebeur nie, ek weet nie, daar onthou, die vroeë kerkvaders het glo, die aarde staan stil en die son draai om die aarde, dalk het daai dag, die son gaan stil staan en die aarde het om die son begin draai, dalk 'n ander kommentaar sê, dat hulle so Superman was, so vinnig geveg het, dit het gelyk of die son gaan stil staan, maar God is ons groot, hy kan die son laat stil staan. Die punt is, dit maak nie saak wat gebeur het nie, maak saak hoe dit gebeur het nie, maar God het hulle die oorwinning gegee. Die fout is, jy wil eers sien hoe God gaan werk, jy wil eers hierdie ding verstaan. Dit gaan nie om te verstaan nie, dit gaan om God se woord te sê, om te regeer, om te sê, luister, dis wat ek wil hê, dis wat moet gebeur, en ek word soos God, ek doen soos God, ek volg hom na. Is dit nie wat 'n Christen is nie? Christus, jy is kind van die Here. Jou kinders, wat leer jy hulle? Jou kinders, jy leer jou kinders om te maak soos jy maak. Jy leer hulle om te steel en te lieg en verkeerde goed te doen nie. Jy leer hulle om heilig te leef. Jy leer hulle om reg te leef. Is dit nie wat God ook doen nie? Dan sê God, begin goed spreek, begin regeer in jou lewe, begin die woord van die Here spreek. So ek hoop, jy het al hierdie week 'n skrif, wat jy uit jou kop uit kan sê, wat jy kan memoriseer, wat jy kan oor en oor uithaal en sê, jy uit jou uitkom en jy kan dit sê en jy kan dit praat, want dit is gees en dit is lewe. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing.